Geest hier, baie welkom bij hier die uitzending. Dank je dat die ingeskakel is hier op Facebook Live, op Kruiskyk Satelliet TV. Dit is zondag die 19 april en ons is in vir 'n wonderlijke tijd saam met u en natuurlijk die Heere. Dit is sy woord wat sê, wat twee of drie in mijn naam vergader, daar is ek. U is in die huis, ons is saam met u en ons gaan een wonderlijke morgen hê. Kry u nagmaal broodjie gereed, kry u nagmaal wijn, u druiwesap gereed vir nagmaal net na die lof en aanbidding. Maar tot dan, terwijl u dit reg kry, gaan ons heerlik saam sing. Daar is een liedjie wat brand hier die hele week in my hart. En dit sê die volgende. For this joy that I have, the world didn't give it to me. No, this joy that I have, the world didn't give it to me. Yeah, this joy that I have, the world didn't give it to me. The world didn't give it, the world can't take it away. This joy that I have, the world didn't give it to me. This joy that I have, the world didn't give it to me. This joy that I have, the world didn't give it to me. The world didn't give it, the world can't take it away. Joy that I have, the world didn't give it to me. No, no, this joy that I have, the world didn't give it to me. This joy that I have, the world didn't give it to me. The world didn't give it, the world can't take it away. Halleluja. Jou blijdskap is volkome in die Heere.
Jou blydskap kan nie bepaal word deur jou omstandighede nie. Dis God wat bepaal wie jy is in jou omstandighede. En daarom is jou blydskap volkome ongeag jou omstandighede, ongeag die situasie wat jy nou in die oë kyk. Miskien het jy nie salaris ontvang nou nie, miskien het jy nie geld mee oor in die bank nie, miskien is daar nie kos nie, wat se uitdaging jy ook al mag hê. Maar weet dit, jou blydskap is nie gekoppel aan 'n wêreldsisteem nie. Jou blydskap is volkome in Christus Jesus. A last mile for all this joy that I have. The world didn't give it to me, this joy that I have. The world didn't give it to me, this joy that I have. The world didn't give it to me, no, no. The world didn't give it, the world can't take it away. The world didn't give that, so this world can't take it away. It can't take it, can't take it away. My, hoe kan ek wil opdraai as die Here so goed is vir my? Ek kan nie omdraai nie. Here, hoe kan ek nou omdraai? Sê my, hoe kan ek wil opdraai as die Here so goed is vir? Ek kan nie omdraai nie. Al praat die mense van my, al druk die lewe my, ek kan nie omdraai nie. Al praat die mense, al praat die mense van my, al druk die lewe my, oh, ek sal nie omdraai nie. Sê my hoe kan ek wil omdraai as die Here so goed is vir my? Ek kan nie omdraai nie. Sê my, hoe kan ek wil omdraai as die Here so goed is vir my? Ek kan nie omdraai nie. Sê my, al praat die mense, ja, al praat so van my, en al druk die lewe my, ek sal nie omdraai nie. Al praat die mense van my, en al druk die lewe my, oh, ek sal nie omdraai nie. Ja, al praat die mense van my, al sê hulle wat ook al, al druk die lewe my, ek sal nie omdraai nie. Kom ons maak net sy naam groot.
druk die lewe op my. O, ek sal nie omdraai nie. Al praat die mense, ja, al praat die mense van my. En al druk die lewe op my. Hou net vas en effie, ek voel die krag van die Here op hierdie verhoog en ek weet, hy is daar in die huis. Ek weet nie of daar iemand nou op hierdie oomblik is wat ingeskakel is. En die duivel preek vir jou om vir jou te sê, is dit werklik nog die moeite werd om aan te hou? Is het werkelijk nog die moeite waard om die Here te dien? Maar ek wil vandag hê, jy moet hierdie lied sing, Raf, jy moet dit weer sing, saam met ons mense by die huis. Jy gaan nie omdraai nie, al is jou balans en jou bankrekening op 'n nul, al is jou koskaste leeg, al weet jy nie waar gaan die volgende finansies vandaan kom nie, wil ek vandag by jou pleit, en dis nie net ek nie, ek voel het onder die krag van die Here, dis die Here wat vandag vir jou sê, jy gaan nie omdraai nie, my kind. Jy gaan nie omdraai nie, my kind. Jou deurbraak is voor die deur, hoor, ek voel dit, ek voel dit. Jou deurbraak is voor die deur. Jy kan nie nou wil omdraai nie, Raffie, sing het nog eenmaal. Sê my, hoe kan ek wil omdraai as die Here so goed is vir my? Ek kan nie omdraai nie. Sê my, hoe kan ek nou wil omdraai as die Here so goed is vir my? Ek kan nie omdraai nie. Kom, sing saam my, al praat die mense, en al praat die mense, al praat die mense, al druk die lewe my. Ek sal nie omdraai nie. Kom, abas, ek hele baba, al praat die mense, ja, al praat die mense, vat my. En al druk die lewe my, ek sal nie omdraai. Kan ons nog eenmaal sê, al praat die mense, al praat die mense van my, al druk die lewe my, ek sal nie omdraai. Ek sal nie omdraai nie, ek sal nie omdraai. Ek sal nie omdraai nie, ek sal nie omdraai nie, ek sal nie omdraai nie. Ek sal nie omdraai nie, ek sal nie omdraai. Ons het nie nou beplan om nou nagmaal te hê nie, maar hier's 'n atmosfeer van die Here. Wie ek sien in my geestesoog, sien ek soveel mense met trane wat oor hulle wange loop. En die duivel het dit reg gekry om goed vir jou te preek. Maar weet jy wat? Hierdie broodjie en hierdie nagmaal wyn maak dat dit alles nog steeds die moeite werd is. Jy kan nie jou rug op die volmaakte werk van Jesus op die kruis nou draai nie. Reg oor sitkamers, eetkamers, slaapkamers oor Suid-Afrika. Ons gaan nou nog 'n aanbidding liedjie sing hierna wat Elna vir ons gaan lei. Maar ek voel net, hierdie is so gepas. Hier is 'n atmosfeer van die Here.
Die Heer raak jou aan, my ou sissie. My boeta, die Heer sien hy trane. God ken jou hart. Die Heer sien, hy verstaan. He never promised that the cross will not get heavy. But help will always come in time. En ongelukkig is God se tyd nie ons tyd nie. Maar daar is een ding wat ek in my lewe geleer het. Hy is nooit te laat nie. Hy is nooit te laat nie, al dink jy, soos Lazarus, jou situasie is begrawe, 4 dae is jou situasie al dood. Wil ek vandag vir u sê, hy bly op tyd. Reg oor Suid-Afrika, kry jou broodjie. Kom ons staan, daar in die huis, kom ons staan. Moenie nou sit nie. Daar's 'n ou liedjie wat sê, Jesus, gaan nou hier verby. By jou en by my verby. Verby. By jou. Hoor op. En my. Jesus, gaan nou. By jou by my verby sing het nog eenmaal Jesus gaan nou hier verby by jou Ja, Jesus, gaan nou hier verby, halleluja, by jou en by my verby, halleluja. Steek hy broekie op, lig hom op hoog. Dan sê jy, dankie Jesus, dat hy die prys betaal het, vir 'n sondaar soos ek. Dankie dat hy lewe, dankie dat hy opgestaan het, dankie dat hy teenwoordigheid, my huis vul, my slaapkamer vul, my sitkamer vul, my eetkamer, my kombuis vul. Danksy die volmaakte prys op Golgotha. Neem eet. Dankie Here. Steek hierdie nagmaalwyn op. Lig dit na die Here toe. Ek wil hê terwyl jy dit so opsteek na die hemel toe, hou jou oë so in die hemel. Dan sien jy hoe Jesus opstaan langs God die Vader. Hoor gou-gou mooi en hy salueer jou as 'n soldaat van die kruis. 'n Krygsman en krygsvrou. Van hierdie evangelie. Jesus sal hier jou. En dan steek jy hierdie nagmaalwyn op. En dan sê jy agter my aan. Dankie Jesus. Vir hierdie bloed. Wat my skoon gewas het. Wat my gereinig het. Van al my sonde. My naam is geskrywe. In die boek van die lewe. Ek is nie meer deel van hierdie wêreld nie. Maar ek is deel van u koninkryk. Neem drink.
Elna, sing het net nogmaals. Jesus gaan nou hier verby. Jesus gaan nou hier verby. Jy kan die sitplek neem in die huis as jy wil, maar hier is die atmosfeer. Almal speel het, Raffie speel het vir ons. Jy wat nou in die huis sit, steek jou hande hoog op en sê dankie Here. Dankie dat jy hier is in my huis. Oe, Here. Wees welkom in my huis, Here. Wees welkom op hierdie verhoog. Oeh, ek voel die Heer op hierdie verhoog. Die geneesende kracht daal neer van God in jou huis. Jy is siek op hierdie oomblik, die Heer raak jou aan. Die Heer raak jou aan op hierdie oomblik. Ek weet nie wat is jou toestand van jou lichaam op hierdie oomblik nie. Maar die Heer sê, ek raak jou aan. Ek raak jou aan, want deur my wonde is jy genees. Al wat jy moet doen is soos die vrou wat aan bloedvloeiing gelei het, om net uit te reik, met geloof uit te reik, en jou genesing te ontvang. Halleluja. Dankie Here, Jesus gaan voorbij. Korababababababokolobobosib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 
Halleluja, halleluja, halleluja. Die woorden komen bij mij op. It will pass over. Hierdie ding gaan voorbij komen. Gaan voorbij gaan. En jij is die enigste een wat de uitdaging het op hierdie oomblik nie. Ek wil sê, daar's miljoene wat hier diezelfde uitdaging in die oog kyk. Net soos u. Maar die verskil is, jy het Jesus. Jy is nie alleen in hierdie stryd nie. Jy het Jesus. Vir die persoon wat nie Jesus aangeneem het nie, en die een wat nog nie weggedraai het van sy verkeerde dade nie, vir jou het ek geen goeie nuus nie. Maar vir jou wat in een stryd vastgevang is op hierdie oomblik, wat met de uitdaging sit, ek het hier baie goeie nuus. Jy is nie alleen nie. Jesus sê, ek sal jou nie begewe. Ek sal jou nie verlaat nie. Ek is saam met jou in hierdie stryd. Jy is nie alleen in hierdie stryd nie. Dit voel vir jou, jy is alleen, maar die Heere sê, ek is nog al die pad saam met jou. God is saam met jou. Prys die Heere. Is dit oké, as ek aan beweeg, Anna? Ek wil een lied vir u sing. Een lied wat baie goeie mentor ook in my leven geskryf het. Pastoor Willie Botha het hierdie lied geskryf en ek het gedink is gepas om vandag hierdie lied vir u te sing. Waar is jou vreugde? Voel jy belas? En is jy vermoeid? Jesus gee krag
je eenzaam? En voel jij alleen? Vertel dit aan hom. Van kracht zal ik gee. Zeg het nou samen met mij. Hef op jou handen, verhef jou stem, vra vir Jesus wat jy wil hê. Hy gee jou vrede, ewige lewe, vir wie op hom wag. Gee Jesus krag. Voel jy verlore, te moeg om te stry? Leun maar op hom, van krag sal jy kry. Het jy soms vrese, te bang om te lag? Vertrouw maar net op my Jesus, want my Jesus gee krag. O, sing het saam, o, hef op jou hande, verhef jou stem, vra vir Jesus wat jy wil hê. Hy gee jou vrede, ewige lewe, vir wie op hom wag. Gee Jesus krag tydens 'n pandemie, selfs langs 'n graf. Hou vas aan hom, want Jesus gee krag. Yeah.
koning Jesus vir elke ene. Gee hy prijs die Heere, ek kan die Heere lof offer gee daar in die huis. Hy gee krag, prijs die Heere. Loof die Heere, ek kan die Bybels oopmaak saam met my. En twee kronieke, een baie, baie welbekende skrifgedeelte, wat ek graag vir u wil lees. En in die tyd van pandemie, reg oor die wêreld, het ek ook hierdie skrifgedeelte al gehoor, en ek het dit gevoel in my gees om vandag met u te praat oor hierdie skrifgedeelte. 2 Kronieke 7, en ek wil lees vanaf vers 11, en ek glo is daar, 2 Kronieke 7, vanaf vers 11, miskien terwyl u blaai soon toe, ek wil werklik vir elkeen wat terugvoer gee oor hierdie dienste, ook sê baie, baie dankie. Ek kan nie glo die fenomenale terugvoer wat ons kry van bejaardes, wat werklik sê, Clemens, of op Facebook met wie hulle ook al praat, dat vir soveel jaar ek en my man of my vrou en ek, kon nie in die kerk kom nie, as gevolg van ons omstandighede. Ek weet, daar is een tannie en een oom wat kyk, en die tannie is bedlaand op hierdie oomblik. En hy het kerk op hierdie oomblik saam met ons, en die terugvoer wat ons kry is net ongelooflik. En ek sê vir die orkest en vir allemaal wat deel is hier, die paarkies wat hier is, wat help in die kameras en so meer, sê ek dat God het 'n goeie sin vir humor. Want nooit sou ek lewendige opnames gedoen het soos hierdie, as dit nie vir hierdie pandemie was nie. En ek glo dat met die terugvoer wat ons kry, gaan ons aanhou met hierdie, ongeag of die lockdown verby is, en wanneer ons weer by mekaar kom in ons gemeentes, gaan ons nie stop met hierdie nie. Ek ervaar net, en ons sien die terugvoer, en ons gaan definitief aanhou met hierdie, dit het verskriklik baie, dit is tydrowend, en dit vat verskriklik baie energie, om het dienst soos hierdie lewendig saam by mekaar te bring, en so meer, en om het in die huis te kry. Maar, ons gaan definitief aanhou daarmee, omdat daar soveel mense is, wat sê, hulle waardeer dit, en dit basis hulle kerk is, en ons wil u ook aanmoedig, moet nooit die onderlinge bijeenkomste nalaat nie. Jy het nodig om tussen boeties en sissies te wees, wanneer die lockdown voorbij is, maar ek erken en ek besef en ek weet dat daar is soveel mense wat nie by kerke kan uitkom as gevolg van hulle omstandighede nie, en daarom is dit vir ons 'n groot eer om op hierdie wyse in die huis te wees. 2 Kronieke 7 vanaf vers 11, en toe Salomo die huis van die Here en die huis van die koning voltooi het, en alles wat in Salomo se hart gekom het om in die huis van die Here en in sy huis te maak, voorspoedig uitgevoer het, verskyn die Here in die nag aan Salomo en sê vir hom: ek het jou gebed gehoor en hierdie plek vir my as 'n offerhuis verkies. Hoor mooi, vers 13. As ek die hemel toesluit, dat daar geen reën is nie, of as ek die sprinkaan beveel om die land te eet, of ek pes onder my volk stuur, en my volk oor wie my naam uitgeroep is, hulle verootmoedig en bid en my aangesig soek, en hulle bekeer van hulle verkeerde wee, dan sal ek uit die hemel hoor, hulle sondes vergewe en hulle land genees. Nou sal my oë oop wees en my ore luister na die gebed van hierdie plek.
So het ek dan nou hierdie huis verkies en geheilig dat my naam daar kan wees tot in ewigheid. En my oë en my hart sal altyd daar wees. Here, dankie vir u woord, dankie dat u dit sien, dankie dat u my onvermoë salf, Here. En dankie dat u hierdie lippe van klei aanraak, Here, my gedagtes gee ek vir u, Here. Dankie dat ons met elke kyker reg oor Suid-Afrika kan praat op hierdie oomblik. Soveel mense wat nou voor hulle televisie sit, soveel mense wat ingeskakel is op Facebook Live, dankie Here dat u daar teenwoordig is. En ek eer u in Jesus naam. Amen, amen. 2 Kronieke 7 vanaf vers 14 is 'n verskriklike welbekende skrif. En ek het nou al ook hierdie skrif gehoor, hoe mense hierdie skrif quoteer in hierdie tyd van pandemie en so meer. En, maar 2 Kronieke 7 vers 14 sê dan, en my volk oor wie my naam uitgeroep is, en ek wil hê die klem val op my volk. My volk oor wie my naam uitgeroep is, hulle verootmoedig en bid en my aangesig soek, hulle bekeer van hulle verkeerde weet, dan sal ek uit die hemel hoor en hulle sonde vergewe en hulle land genees. So die vraag is dat, wanneer sal hy die land genees? Wanneer hulle self verootmoedig, bid, God se aangesig soek, hulle self bekeer van hulle verkeerde weet. Maar die geheim van vers 14 is, jy kan nie vers 13 skei van vers 14. Want vers 13 sê, as ek die hemel toesluit, dat daar geen reën is nie. Of as ek die sprinkaan beveel om die land af te eet. Of as ek pes onder my volk stuur. En ek wil vinnig met u praat oor hierdie skrif, want het is moeilik om hierdie skrif in context te implementeer in 'n tyd soos nou. Eerstens, hoor gou gou baie mooi en ek wil net die fondasie lê en u moet net geduldig wees saam met my terwyl ek die fondasie lê. Eerstens, die realiteit is dat ek en u is heidene. Ek en u is nie Godse volk nie. Tweedens, Suid-Afrika, Amerika, Europa, China, Australië, Nieu-Seeland het nie 'n verbond direk met God nie. Soos die antieke Israel gehad het nie. Die verbond wat God met Israel, die antieke Israel gehad het, was uniek en eksklusief. Die termes en die voorwaardes wat gegeld het vir Israel was nie van toepassing op 'n ander nasie en 'n ander land nie. As gevolg van die verbond wat God gehad het met Israel. Derdens, wanneer die antieke Israel die Here gesoek het, hulle self bekeer het, verootmoedig het en gebid het, was dit gedoen in massas. Letterlik het op 'n plek het die hele volk by mekaar getrek in massas, elke lewe een. Nie 'n bietjie nie, nie 'n uitgesoekte paar nie, nie net die priesters nie, nie net die hoofpriesters nie, nie net die profete nie. Elke liewe een het opgekom, die hele volk het as een massa in geheel gekom en gekniel voor God. So wanneer ons in 'n moderne era kyk na 2 Kronieke 7 vers 14, dan sê baie dat die volk van 2 Kronieke 7 vers 14 verwys na die kerk en die kinders van God. Met ander woorde, dan verwys dit na 'n paar uitgesoektes. En dis 'n hele preek
vir 'n ander dag en vir 'n ander keer vir die rede dat indien dit die geval is, dan praat God vandag met die kerk. As dit die geval is, wanneer ons sê, maar hy praat met die volk van die Here, want u moet verstaan dat Galasiërs 3 vers 29 sê, dat as julle aan Christus behoort, dan is julle die nageslag van Abraham. En volgens die belofte erfgenaam. Met ander woorde, ons lees in die Ou Testament van al die geslagregisters. En al die name, die pa van so en die pa van so en die vader was so en die vader van so en die vader van so. En die laaste geslagregister wat kom, is opgeteken in Matteus. En ek dank die Here. Jesus handel die hele geslagregister af in die Bybel. Toe hy laaste kom in Matteus en Jesus Christus, toe stop die Here die geslagregister. En Jesus sê, Johannes 3 vers 16, whosoever will, halleluja, elke een wat glo, elke een wat wil, kan kom en deelagtig wees aan die seën wat op Abraham uitgegiet was. Kom aan kerk van die Here, jy is deel van die seën. Die oomblik toe jy deel word van Jesus, die oomblik toe jy hom aanneem as jou persoonlike saligmaker, toe word jy deel van die geslagregister van Jesus. En al die seëninge van Abraham, wat oor Abraham uitgegiet is, en oor hom gespreek is, val op jou. So verseker, is ek en u vandag deel van die volk van God. Maar dit beteken, dan praat hy met die kerk. Dan is my vraag, is die kerk dalk op die plek waar hy moet wees, maar dit is 'n preek vir 'n ander dag. Maar die probleem is, ons kan nie 2 Kronieke 7:14 toepas op 'n kind van God nie. Hoekom sê jy so, Clemens? Want 'n ware bloedgewaste kind van God, 'n Heilige Gees gedrewe kind van God, weet wat het is om homself te verootmoedig voor die Here, weet wat het is om God se aangesig te soek, weet wat het is om te bid, en natuurlik om hom of haarself te bekeer. Om weg te draai van die wee van wat lei na die ewige verderf, om jou om te draai en te sê, ek kom tot inkeer en ek bekeer myself. So met ander woorde, jy het jou al reeds bekeer. Jy het weggedraai van jou verkeerde wee en jy het die wil van God begin soek. Maar wat wil God vir ons sê? In 2 Kronieke 7 vers 13 en 14. Want ek is seker, hierdie skrif is aktueel en relevant. Vers 13. As ek die hemel toesluit, dat daar geen reën is nie, droogte. Net 'n maand terug, bietjie meer as 'n maand terug, 5de maart 2020, het Marula Media 'n hoofopskrif gehad in hulle koerant. Droogte nasionaal tot ramp verklaar. Praat van 5 maart 2020 hierdie jaar. Sprinkane, 22 januari 2020, reg in die begin van hierdie jaar. 2020, 22 januari, 'n opskrif in die koerant, ongekende sprinkaanplaag bedryf voedselsekerheid. Dan laastens, pes. Wat is pes? Pes word beskryf as 'n hoogs aansteeklike siekte wat deur 'n virus of bakterie veroorsaak word. Daaroor hoef ek niks verder te sê nie. Dink ons is al moeg vir die woordjie corona. Moeg vir die woordjie COVID-19. En Lukas 21:29 kom Jesus en hy sê dat ons moet na die vyeboom kyk. En wanneer hy bots, sê Jesus, dan weet jy dat die somer is naby. En ons sien hierdie tekens.
2 Kronieke 7 vers 14, ons sien dit. Vers 13, ons sien dit. Droogte, sprinkane en pes. Maar hier, nou moet jy by my bly, en hier kom die deurslaggewende faktor. Die goddelike waarheid vandag is, kerk van die, nou praat ek met kinders van die Here. Ek praat nie nou met as jy nou ingeskakel is, jy het nog nie jou hart vir die Here gegee nie, ons gaan by die einde van hierdie diens saam met jou bid. Maar ek wil nou praat met die kerk, ek wil praat met bloedgewaste kinders van die Here, wat hulle self bekeer het, wat weet wat het is om te bid, wat weet wat het is om Godse aangezicht te soek, wat weet wat het is om hulle self te verootmoedig. Jou sondes is reeds vergewe, stem jy saam met my? Jou sondes is reeds vergewe deur die bloed van Jesus. So met ander woorde kan ek sê, jy is uitgebring of oorgebring van die koninkryk van duisternis na die koninkryk van die lig toe, wat beteken die land wat jy in woon is volmaak genees. Ek glo daar's mense wat opgewonde is saam met my. Wanneer ons kyk na hierdie wereld, verseker, hier is die hel het losgebreek. Dit is chaos in hierdie wereld. Reg oor hierdie wereld is het chaos. Maar kan ek sê, kerk van die Here, jy is oorgebring van hierdie duisternis, koninkryk, na die koninkryk van die lig. Clemens, wat sê jy? Hoor, ek hoop jy bly saam met my. Johannes 17 vers 14. Jesus bid die Vader, hoor wat Jesus bid, hoor gou wat sê Jesus. Jesus bid die Vader, hy sê, ek het hulle die woord gegee. Die Here het jou sy woord gegee. En jy het die woord aangeneem. Ek praat nou met kinders van die Here. Ek praat met die kerk en die wêreld het hulle gehaat. Hoor, omdat hulle nie van hierdie wêreld is nie. Net soos ek nie van hierdie wêreld is nie. Ek bid nie dat, hoor mooi, ek bid nie dat u hulle uit hierdie wêreld sal wegneem nie, maar sê die Here, dat en hy bid God die Vader, maar dat u hulle sal bewaar van die bose. Ek en jy is in hierdie wêreld, maar ons is nie van hierdie wêreld nie, is u saam met my kerk van die Here. Nou sê hy, die volgende vers, 16, hulle is nie van hierdie wêreld nie. Wie? Die wat die woord aangeneem het. Die bloedgewaste kinders van die Here. Die wat vrygekoop is. Die wat hulle bekeer het. Wat weggedraai het van hulle verkeerde weë. Wat hulle wat die Here soek. Wat sê ek is klaar met die ou natuur. Ek soek Godse natuur. Ek is klaar met die dinge van hierdie wêreld. Ek soek die Here. En die Here sê en hy wil ons herinner vandag in hierdie oomblikke. Jy is nie van hierdie wêreld nie. Net soos Jesus die van hierdie wêreld het, ons is in hierdie wêreld. Ons kan nie daai kom nie. Maar dankse Jesus, die volmaakte werk op Golgotha, is ek en u nie van hierdie wêreld nie. Hoor gou-gou kerk van die Here reg oor Suid-Afrika. Elke boetie en sussie op Facebook, hoor gou-gou baie mooi. Wat, hoe werk 'n ambassadeur? 'N ambassadeur van Amerika wat in Suid-Afrika is. Hoor gou-gou mooi, die ekonomie van Suid-Afrika kan hom nie beïnvloed nie, want sy salaris kry van Amerika af. Ooh, Here. Raak ek alleen nie opgewonde in 'n leë kerk. Ek moet dit weer sê. 'N ambassadeur van Amerika, wat in Suid-Afrika woon, die ekonomie, rommelstatus, het nie effek op die ambassadeur van Amerika nie, want sy salaris kry hy uit Amerika uit, die Amerika sorg vir hom, hoe kerk van die Here, kan ek jou herinner, jy is nie gekoppel aan Suid-Afrika se ekonomie nie, jy is nie gekoppel aan die rommelstatus van Suid-Afrika nie, jy is 'n ambassadeur van die hemel, jy is 'n ambassadeur van God se koninkryk. Ooh, jy is nie van hierdie wêreld nie, jy is in hierdie wêreld. Maar jy is nie van hierdie wêreld nie, jy is in 'n ander land. Jy is in 'n ander land. Jou volk, Suid-Afrika, jy is 'n Suid-Afrikaner. Jou kultuur, die dag toe jy ja sê vir Jesus, en jy bekeer jouself en jy draai jou rug op hierdie wêreld,
het jou land en jou volk en jou kultuur het geen effect op jou nie. Wanneer jy onder die bloed is, hoor gou gou mooi, Jesus sê daar is droogte, daar is springkane wat verwoes, daar is pes en siektes, maar hy sal jou bewaar van die bose, want jy is nie van hierdie wereld nie. Ons is in die wereld, sê Jesus, maar dat hy ons sal bewaar van die bose. God die Vader, hy is in die wereld, maar daar is pestziektes, daar is springkane wat verwoes, daar is droogte, maar die Heere sê Jesus, bid tot God die Vader, en hy sê, dat hy hulle sal bewaar van die bose. Want jy is die deel van hierdie wereld nie. Jy is deel van een goddelike systeem. Jy is die deel van hierdie systeem nie. Jy is deel van een goddelike systeem. Jy is deel van Godse koninkryk. Jy is nie in, van hierdie wereld nie. Jy is wel in hierdie wereld. Maar die dag by jou bekering, toe is jy uit die donker koninkryk uitgehaal en jy is oorgeplaas in die koninkryk van lig. Ek het laatste week vir jy gesê, Jesus het 'n plaasvervangende dood gesterf in my plek. Maar hy het ook 'n plaasvervangende opstanding vir my en u gegee. Ons het saam met hom opgewek en hoor. So nou in Christus het ek en u deel aan die heerlikheid van God. Is ons verlos van die dood. Maar hoor nou wat sê Kolossense 3 vers 1. As julle dan saam met Christus opgewek is, jy het saam met hom opgestaan. Ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. En nou kom Kolossense, as jy dan saam met Christus opgewek is, hoor wat sê hy? Soek die dinge daarbo, waar Christus is aan die regterhand van God. Hoor die volgende versie, bedink die dinge wat daarbo is, nie wat op hierdie aarde is nie. Kom ek sê gou vandag vir die kerk van die Here. Jy is alreeds in 'n land waar sondes vergewe is. Jy is alreeds in 'n land wat genees is. Die vraag is net, waar lê jou gedagtes? Waar is jou fokus? Op wat fokus jy? Wat bedink jy? Bedink jy bankrotskap? Bedink jy coronavirus? Bedink jy, wat gaan die gevolge wees na hierdie lockdown? En jy kyk na alles wat negatief is. Maar die Here is vandag hier, om vir jou te sê, my kind, jy is nie van hierdie wereld nie. Jy is wel in hierdie wereld, maar jy is nie van hierdie wereld nie. Maar waar lê jou gedagtes? Want in Christus Jesus moet jy weet, hierdie ekonomie, hierdie omstandighede, hierdie virus, het nie effect, met baie liefde en respect gesê, wil ek vandag vir jy sê, het nie effect op jou nie. Want jy is van 'n ander land. Jy is van 'n ander koninkryk. Jesus sê, ons moet die vyeboom dophou. En as hy bot, dan moet ons weet, die somer is naby. So wanneer ek kyk na die droogte, wanneer ek kyk na die pes en die springkane, dan herinner dit my aan Petrus' woorde. Ons is maar net vreemdelinge en bywoners. Ons is maar net reisigers op hierdie aarde. Ons vorm nie deel van hierdie koninkryk nie. Dis 1 Petrus 2 vers 9 wat sê, maar jylle is een uitverkore geslag. Wie? Jy wat Jesus aangeneem het. Jy wat die woord lewe. Jy wat bekeer het van jou verkeerde wee en weggedraai het. En jou rug op die wereld gedraai het. Jy is een uitverkore geslag, sê Petrus. Jy is een koninklike priesterdom. Jy is een heilige volk, sê Petrus. Een volk as eiendom verkry om te verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis geroep het tot sy wonderbare lig. Julle wat vroeger geen volk was nie, dis ek en u daai, ons was heidene. Maar nou die volk van God is, aan wie toe geen barmhartigheid bewys is nie, maar nou bewys is. Met ander woorde, wat is barmhartigheid? Kom ek sê vir u eers, wat is genade? Genade is onverdiende guns. Barmhartigheid, to hold back what you deserve.
barmhartigheid om terug te hou wat jy verdien. Wat verdien ek en u? Ons verdien die dood. Ons verdien om te ontbreek aan die heerlijkheid van God. Maar dis wat God se genade is. Hy gee vir ons wat ons nie verdien nie. Hy gee vir ons barmhartigheid. Hy hou terug wat ons wel verdien. Nou sê, geliefdes, vir julle wat barmhartigheid aangeneem het, wat die guns van God deelagtig is, julle wat aangeneem het die evangelie, wat julle self bekeer het, wat weggedraaid van sonde. Ek vermaan julle, sê, as bywoners en vreemdelinge, om julle te onthou van vleeslike begeertes, wat stryd voer teen die siel. Siel is jou gedagtes. Waar is jou gedagtes in hierdie tyd? Ons sien die tekens en dit herinner my dat ek en u is maar net bywoners. Ons is in hierdie wêreld, maar ons is nie van hierdie wêreld nie. En ek haas myself en ek gaan nou amper klaar maak, gee my net nog 'n oomblik saam met u in die huis. So as 'n bywoner en vreemdeling, wat is die kind van God se noodsaaklikhede in nood? Kom ons gaan terug na 2 Kronieke 7:14 toe. Want onthou, jy het nou al reeds jouself bekeer van jou verkeerde weë. Jy het al reeds uitgestap uit hierdie koninkryk van duisternis is. Duisternis uit, ingestap in die koninkryk van lig. Jesus het al reeds vir jou 'n paspoort gegee en jou in die hand gevat en vir jou gesê, kom saam met my oor die grens, uit hierdie wêreld uit, in 'n goddelike koninkryk, in 'n perfekte land, 'n land waar daar geen pyn is nie. Nou kom hy en hy sê 'n paar dinge. En ek glo dat die Here met ons wil praat as kerk. Om ons net te herinner, jy het alreeds jouself bekeer, maar verootmoedig. Wat beteken die woordjie verootmoedig? Verootmoedig beteken om te erken en te weet, ek is niks en God is alles. Ek is beperk en ek weet dit, maar God is onbeperk en ek leef dit. Daai klink soos 'n liedjie. Ek dink Rafkin moet, ek en hy moet hierdie liedjie skryf. Ek is beperk en ek weet dit, maar God is onbeperk en ek leef dit. Hoe klink dit vir julle? Dit klink soos 'n liedjie daai. Ek is beperk en ek weet dit. God is onbeperk en ek leef dit. Dis die gesindheid waarin ons voor God wandel. Dis 'n leefstyl wat wys en reflekteer. Daar is 'n beloning, sê Petrus, vir bywoners en vreemdelinge, wat hulle self verootmoedig voor die Here. En hy kom in hy gees en hy trek 'n parallel en hy gee vir ons 'n voorbeeld van wat is dit in die menslike stelsel, in die wêreldstelsel om jouself te verootmoedig. En hy sê, net so moet julle jongeres aan die oueres onderdanig wees. En wees almal met ootmoed bekleed in onderdanigheid aan mekaar. Want God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. En hoor nou die volgende vers, vers 6. Verneder julle dan onder die kragtige hand van God, sodat hy julle kan verhoog op die regte tyd. Kan ek vandag vir u sê, jy kan hoeveel vaardighede hê, jy kan hoeveel talente hê, jy kan vermoë hê om verskriklik baie geld te maak en 'n goeie besigheid te bestuur, maar op die ou einde wil ek vandag vir u sê, is dit hy, is dit Jesus, is dit God wat jou verhoog? Dis hy wat maak dat jy sukses bereik in hierdie lewe. Dis hy wat maak dat jy floreer. En dis goed om jouself te verootmoedig, om jou om te besef, daar is 'n kragtige hand wat jou opgetel het en wat jou verhoog het, dat jy kan in die eer vir jouself vat nie. Dit geld ook in tye wanneer dit nie so goed gaan nie. Dit geld ook in die tye wanneer daar bekommernisse is, wanneer daar uitdagings is, dat ons van hom afhanklik is vir 'n oplossing. Dis Job 1 vers 20 wat kom.
En kom Job en hy skeer sy mantel voor die aangesig van die Here. Een mantel in sekere kultuurgroepe verteenwoordig krag. En Job verootmoedig om voor die Here en sê, Here, my eie krag is beperk. Ek kan het nie meer alleen doen nie. Ek gaan nie deur hierdie ding kom op my eie nie. Maar hy het die krachtige hand van God nodig. Het is al hoe hy deur hierdie ding gaan kom. En toe hy sy mantel skeer, toe sê hy, Here, ek gaan het nie op my eie maak nie. Maar ek weet, hy gaan het namens my maak, Suid-Afrika. Ek gee nie om hoe groot en hoe moeilik is hierdie pandemie nie. Maar ek is vandag hier om vir jou te sê, in ons eie vermoë en krachte, gaan ons het hier reg kry nie, maar skeer jou mantel en verneder jou onder die hand in die krachtige hand van God en hy sal jou lig, hy gaan jou optel uit jou omstandighede uit, ek weet het is moeilike tye, ek weet ons sit in een krisis, maar ek is hier vir een dag om vir jou te sê, daar is een paar mense, wat hulle mantels moet skeer voor die Here, wat voor die aangesig, dat is Gods manne, wat bykie voor die Here moet le, hulle mantels moet skeer en sê, ek het lang genoeg, het ek in my eie krag, en op my eie krag, my eie vermoe, my titels, staat gemaakt, dis tyd om jou titel te skeer voor die Here, dis tyd om jou certificate te skeer voor die Here, jou prestaties te skeer voor die Here, en te sê, dis net die krachtige hand van God, wat my kan uithelp, en kan lig uit die omstandighede uit. Julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En is daar die krag, ek is een Pinksterseun in murg en been. Jy sien mos, hoe gaan ek te keer. Is net ons Pinksterkinders wat so te keer kan gaan. En is daar die krag wat richting gee. Is daar die krag wat perspektief gee. Is daar die krag wat oplossings gee. En is daar die krag wat leiding gee. Is dan, wanneer God jou kan gebruik in die tyd soos die, om antwoorde vir een volk en vir een nasie te bring. Ach, kan ek het gegoe weer sê, en ek wil nie hamer op dit nie, maar hierdie ookie wou nie preek nie. Die Heere weet, ek wou nie eens voltydsbediening toegegaan het nie. Nog nooit in my lewe het ek gedink, ek gaan vir een leekerk bedien. En net met kameras praat in een tyd soos die van lockdown nie. En alles hierdie is, want in my oe is ek nie en was ek nog nooit goed genoeg om dit te doen nie. Maar kan ek gevoel vandag vir u sê, God soek nie in hierdie tye manne wat kan staat maak op hulle vermoëns nie. God soek nie in hierdie tye manne, met al hulle titels en certificate, wat op mure hang en pracht en praal hang nie. God soek manne en vrouwe wat eg is. God soek manne en vrouwe wat weet wat het is, om die aangesig van die Here te soek. God soek manne en vrouwe wat die oor het, om te sê, Here, ek sal praat, al haat mense om my, al draai hulle my hulle rug teen my, al, ek wil vandag vir u sê, hierdie ouke is nie een seeker, wat noem jy dit, seeker, whatever, seeker nie. Ek gaan niemand soek om my te aanbid nie, ek gaan niemand soek om my te dien nie, ek gaan niemand soek om te sê, ek wil jou oorstreel, so dat jy nou moet hoor wat jy wil hoor nie, ek is hier vandaan, jammer, ek klink nou bykie kras, maar kerk van die Here, ons is in die laat tye, ons is in die tye, die komst van die Here geluk is voor die Here, ons kan nie, wat wil ek sê, jy het lang genoeg stil gesit, en gesê, ek is nie goed genoeg nie. Jy het lang genoeg stil gesit, en jy was vir jare in die bediening, en iets het gebeur, jy het 'n fout gemaakt, en nou sit jy by die huis, en jy kry jouself jammer, en die Here sê, dis tyd om op te staan, want jy kan juist nie roem, in jou krag, in jou vermoë nie. Daar is een pastoor wat nou kyk, miskien een paar. Jy sit by die huis, jy is so ver teruggeval. En jy wil niks weet van die kerk nie, want die kerk het jou seer gemaakt nie. En boeties en sissies het jou gebreek.
Hulle het gepraat van jou en geskinder van jou. Hulle het jou uit mekaar uitgetrek en my helft van het was leuns. Die Heere sê, ek weet het, maar het is tyd vir jou om uit jou jammer gaaikie uit te klim en te besef, God soek manne en vrouwe in die tye waarin ons lewe, wat nie kan staat maak op hulle vermoëns nie, wat nie kan staat maak op hulle abilities en hulle vaardighede nie. God soek een man en een vrou wat by die altaar kan kniel en sê, Heere, if there's anything you can use, use me God. En hierdie ook is een van hulle. I'm not worthy God. Ek is nie waard om hier te staan achter hierdie preekstoel en een familie te hê wat nou by hulle huise sit. En kyk eens reg oor Suid-Afrika wat nou ingeskakel is nie. Maar God sê, ek soek die manne met vermoëns nie. Ek soek die manne met vaardighede nie. Ek soek manne en vrouwe wat weet om, wat dit is om hulle self te verootmoedig voor die Here. En te sê, dis nie die krachtige hand van God. Dis nie die kracht van God. Ek plaas my onder die kracht van God en die hand van God, krachtige hand van God. Solank as wat jy in jou eie krag gaan staan, is jy net in Godse pad. Profeties, dis tyd om jou mantel te skeer en oor te gee vir die Here. Ek wil aanbeweeg vinnig om myself te haas. Bid, sê 2 Kronieke 7:14. Die kortste versie, een van die kortste versies in die Bybel, 1 Tessalonisense 5 vers 17, bid sonder ophou. Bid beteken nie om heel dag in 'n geboue biddende posisie te wees nie. Dit beteken nie om jouself in jou binnenkamer toe te sluit 24 uur 7 dae in week nie. Dis nie wat hierdie skrifgedeelte sê nie. Hierdie skrifgedeelte praat van 'n houding van bewus wees van God. Om oorgegee te wees aan God in elke facet van jou dag en lewe, om elke oomblik bewus te wees, ongeag hoe jy voel of nie voel nie. God is met my, God is saam met my, hy is actief in my lewe 24 uur 7 dae 'n week, om God bewus te wees. Ek kan onthou, toe ek een klein sientjie was, leek een dag op my bed, ek dink dit was in Vryheid gewees, toe my pa pastoor was in Vryheid, sit ek daar en ek kan onthou sondagoggend en sondagaand en die krag van God het gewerk het en hoe ons daar gevoel het en so meer en daai gevoel, ek is 'n voelmens, ek is eerlik met u, ek hou van voel, ek hou van die teenwoordigheid van God voel, ek is 'n voelmens. En ek kan onthou maandag kom, so gaan jy skool toe en wow, ek voel soos 'n kind van die Here, ek voel goed, ek voel die teenwoordigheid van die Here, ek voel hom. En dan dinsdag kom, Jesus, ek voel het nog so bietjie. Woensdag kom, sê ek, Jesus, ek wonder waar is hierdie gevoel. Donderdag kom, is hy gevoel weg. Vrydag is daar niks wat jy voel nie. Kan ek vir u sê, ons het nie 'n gevoel evangelie nie. Ons het 'n weet evangelie. Ek sê vir my pa, terwyl ek lê op my bed, as 'n klein seentjie, sê ek, pa, ek voel nie soos 'n kind van die Here nie. En my pa sê hierdie wyse woorde vir my. Hy sê vir my, Clemens, jy het nie nodig om te voel soos 'n kind van die Here nie. Jy moet weet, jy is 'n kind van die Here. Hierdie Bybel sê vir my, ek is 'n kind van God. En ek wil vandag vir jou sê, moenie staat maak op jou gevoelens nie. Yes, dis lekker. Dis lekker wanneer ons lekker kerk hou. Dis lekker om nou, soos wat jy nou na my luister, ervaar jy teenwoordigheid van die Here. Ervaar jy die krag van God in jou huis. Ek ervaar op hierdie verhoog. Ervaar ek die Here en dis lekker. Dit is wonderlik, maar jy kan nie op hierdie evangelie staat maak altyd op gevoel nie. Dit gaan oor wat jy weet. Dit gaan oor wat hierdie Bybel vir my sê. Dit gaan oor wat hierdie Bybel vir my sê en hy is ja en hy is amen. En wat hy vir my sê is die waarheid. Dit gaan nie oor hoe jy voel nie. Jy gaan nie altyd voel soos 'n kind van die Here nie. En jy gaan nie altyd die Here voel om jou nie. Maar dit is om te weet en bewus te wees. God is actief in my lewe 24 uur 7 dae 'n week. So noodsaaklike feit in 'n krisis is, ongeag hoe ek voel of nie voel nie, bid sonder hulp. God is aktief 24 uur 7 dae week. Nog 'n les wat 2 Kronieke 7 vers 14 ons leer is, as hulle my aangesig soek,
om God te zoeken en niet die wereld te zoeken. Wat betekent het om Godse aangezicht te zoeken? Dit betekent om te zeggen: Heere, U wil is belangrijker als mijn wil. U wil is belangrijker als mijn wil. In een tijd jij soos die, kan ons niet proberen om antwoorden in die wereld te zoeken. Nie. Maar elke huis, elke familie en individu het nodig om God te zoeken. En nee, die wereld nie. Het is nogal iets baie, ek krijg hierdie skrif hier, wat ik graag met u wil deel, Amos 4 vers 10, wat sê, ek het die pes onder julle gestuur. Het is harde woorden. Ek het die pes onder julle gestuur, dan kom vers 11 en hy sê, ek het julle omgekeer, soos God Sodom en Gomorra omgekeer het, maar nogtans het julle tot my nie bekeer nie, spreek die Heere. Maar hier kom je antwoord. Toen kom hy in Amos 5 vers 4 en hy sê, soek mij en jy sal leven. Kan ek sê, kerk van die Heere, Suid-Afrika, ons het nodig om die Heere te soek. Soek die Heere en jy sal leven. Oh, ek gee nie om hoe rommelstatus nie. Ek gee nie om hoeveel mense werk het of nie werk het en hoe je omstandighede nou lyk nie, hoe dood het mag wees nie, maar ek is hier vandag of jou sê my boetie en sissie, Amos 5 vers 4 leer my, soek die Heere en jy sal lewe. Soek sy aangezicht, soek sy wil en jy sal lewe. Hou op om antwoorde te soek buiten die ark. Baie mense is binnen die ark in Godse koninkrijk. En kyk hulle by die venster uit. En kyk hulle, is daar nie dalk iewers te antwoord daar buitenkant nie. Oeh, maar kan ek vir u sê, daar buitenkant, my liewe boetie en sissie, is net springhane, is net droogte, daar buitenkant is net die pes, maar die antwoord en alles wat jy nodig het en alles wat jy soek is binnen in die ark. Vrees God en nie die mens nie. Spreuke 19 vers 23, die vrees van die Heere is tot die lewe en versadig bring een mens die nacht deur, sonder om deur een onheil besoek te word. Wie vrees jy? Vrees jy God of vrees jy die mens? Vrees jy mense opinie oor jou lewe? Wat hulle van jou sê, ek wil u waarborg, u moet hoor wat van Clemens gepraat word. As ek my ore moet uitleen van alles wat van my gesê word, dan sal ek ook hier staan nie. Maar vrees jy God, of vrees jy die mens? Is jy meer gepla oor wat mense van jou sê, of is jy meer gepla oor wat God van jou sê? Is jy meer gepla oor wat jy nie sê, of is jy meer gepla oor wat God van jou sê? Jy sê, wanneer jy meer God bewus is, is jy minder mense bewus. Wanneer jy meer bewus is, hoor baie mooi, hier gaan ek twee keer sê, want dit is krachtig, wanneer jy meer bewus is van een bonatuurlijke God, is jy minder bewus van natuurlijke uitdagings. Ek gaan het weer sê, wanneer jy meer bewus is van een bonatuurlijke God, is jy minder bewus van natuurlijke uitdagings. Wanneer jy meer op God focus, is jy te bezig om in sy teenwoordigheid te wandel, dan is daar nie tyd om te wonder oor wat sê hierdie ene, en wat sê daar die ene, en wat skinder hierdie ene, en wat skinder daar die ene, en wat is hierdie ene so opinie oor jou, en wat is daar ene so opinie oor jou. Ek wil vandag vir jou sê, kry jou focus op die Heere, kry jou focus op die Heere. Hulle sê, want wat jy op focus, sal vergroot en sal uitbrei. Op wat focus jy? Focus jy op jou probleme? Dit gaan groter word, dit gaan uitbrei. Dit wat jy op focus, gaan groter word, gaan uitbrei. Focus jy op die pandemie, dit gaan groter word, dit gaan uitbrei. Focus jy op wat gebeur na die lockdown, gaan ons allemaal kan herstel, gaan Suid-Afrika uit sy rommelstatus uitkom, gaan ons ekonomie herstel, wil ek vandag vir jy sê, wat focus jy op? Focus jy op die probleem, dit gaan groter word, dit gaan uitbrei. Of focus jy op God, die groot ek is. En wanneer jy op hom focus, groei jy in jou leven. Jou perceptie oor God groei, halleluja. Wanneer jy op hom focus, gaan jou perceptie oor God vergroot en uitbrei. Focus jy op God of die mens,
God of die probleem. Ek is klaar. Glo God en nie die bedrieger nie. Glo God en nie die bedrieger nie. Dis Jesus wat self kom in Johannes 8 vers 44. En sê, julle het die duivel as vader. En hy praat met die mens en ek wil hê ons moet na hierdie stelling van Jesus aandagtig luister. En Jesus staan en hy praat met die mens en hy sê, julle het die duivel as vader. En die begeertes van julle vader wil julle doen. Hy was een mensenmoordenaar van die begin af en staan nie in die waarheid nie. Omdat daar in hom geen waarheid is nie, wanneer hy leuntaal praat, praat hy uit sy eie, omdat hy een leenaar is en die vader daarvan. En hierdie pandemie, en hierdie krisis, en jou uitdagings wat jy het, en jou situasie op hierdie oomblik, is die vraag vandag, wie is jou vader? Die leenaar, of die weg, die waarheid en die lewe? Jy sien, want wanneer die lewe en die omstandighede en die woord van God bots, en dus vonke, en dus vuur, en dus rook, en die stof staan, en jy kan nie sien voor jou nie, is die vraag, wie gaan jy glo? Die omstandighede, of die woord? Gaan jy glo die bedrieger, of gaan jy glo die weg, die waarheid en die lewe? Natuurlijk wil die vijand hê, jy moet sy leuns glo. Natuurlijk wil die vijand hê, jy moet glo, jy is onderdeur. Natuurlijk wil die vijand die leun, wat hy jou vertel, jy gaan nie kan herstel, na hierdie lockdown nie, dat jy dit moet glo, dat jy nooit gaan uit hierdie krisis uitkom nie. Jy gaan het nie maak nie, jy gaan sterf. Jou familie sal nooit weer by mekaar uitkom nie. Jou huwelik sal nie weer herstel nie. Maar my vraag is vandag, wie glo jy? Glo jy die bedrieger of glo jy die waarheid? Jou vader wat in die hemel is, sal nooit vir jou jok nie. Hy sal jy nooit ook eers aan 'n lintjie hou nie. Die vader van die leuns wil jou teëstaan. Hy wil jou vernietig. Hy wil jou, hoor, hy wil jou intrek van die koninkryk van lig. Wil jou terugtrek in die koninkryk van duisternis. Hy wil jou herinner, jy is nog in die wêreld. Maar jy het nodig om hom te vertel, jy is nie van hierdie wêreld nie. Jy is wel in hierdie wêreld, maar jy is nie van hierdie wêreld nie. Maar hy sal jou vinnig een leuen wil vertel, om vir jou te sê, maar jy is ook van hierdie wêreld. So die noodsaaklikheid van 'n kind van God in nood is, hou vas aan hierdie Bybel. Hou vas aan elke belofte in hierdie woord. Moenie laat die bedrieger, die vader van leuns, jou vertel, jy gaan het nie maak nie. Want jy is in hierdie wêreld nie, maar nie van hierdie wêreld nie. Daar is soveel beloftes in hierdie Bybel, wat jy aan kan vashou. En in hom, in Christus Jesus, is hulle ja en amen. Oh, in the book is mine, every chapter, every verse, every line, hallelujah, every blessing of his love, so divine, every promise in the book is mine. Sing it psalm with me. Almost song. Every promise
in de boek is mine. Every chapter, every verse, every line, every blessing, all this love so divine, every promise in the book. Ek voel die krag van die Here, sing het nog eenmaal. Oh, every promise in the book is mine. Every chapter, every verse, every line, every blessing of His love divine. The book is mine. Yes, it's mine. Yes, it's mine. Yes, it's mine. Sing it nogmaals. Yes, it's mine. Yes, it's mine. Every blessing of His love divine. Every promise in the book is mine. Glo jy die Vader van Helene? Of glo jy die Vader van ek is die weg, die waarheid en die lewe? Die een wat sy beloftes hou. Hoor gou wat sê die Vader van waarheid vir jou in hierdie Bybel. Hy sê ek sal jou nooit begewe. En ek sal jou nooit verlaat nie. Hy sê, geen wapen wat teen jou gesmee word, sal slaag nie. Hy sê, verlustig jou in my, en ek sal jou gee die begeertes van jou hart. Bid, sê hy, en vir jou sal gegee word. Soek en jy sal vind. Klop en vir jou sal oopgemaak word. Deur sy wonde is jy genees, my kind. Al gaan jy deur die dal van doodskade weer, jy sal geen onheil vrees nie. Net goedheid en guns sal jy volg al die dae van jou lewe. Beloftes in hierdie woord. En dis vir jou. Wat is die noodsaaklikhede van 'n kind van God in 'n tyd van krisis? Is jy reg? Skryf het neer as jy kan. Verootmoedig jouself. Hou aan met bid. Soek God en nie die wereld nie. Vrees God en nie die mens nie. Glo God en nie die bedrieger nie. Dit is jou lysie van noodsaaklikhede wanneer jy in 'n krisis is. Oh, every promise in the book is mine. Every chapter, every verse, every line, every blessing of His love divine. Every promise in the book is mine. Ons gaan dit weer sing. Doen my 'n guns. Kry jou Bybel in jou huis. Kry jou Bybel in jou huis. En dan druk jy hom so in jou bors vas. Kerk, ek glo u nog dat hierdie is die woord van God. Glo u nog, hierdie is jou antwoord in 'n tyd van nood. Glo u nog dat God praat met ons deur hierdie Bybel. Hierdie is die woord van God. Druk hom so in jou bors vas. Dan sing jy saam met my. Every promise in the book is mine. Every chapter, every verse, every line, every blessing of His love divine. Oh, you're right. Every promise in the book is mine.
Yes, he's mine. Sing it song. Yes, he's mine. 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 Every blessing of his love divine. Every promise in the book is mine. Yes, it's mine. Yes, it's mine. Yes, it's mine. Hallelujah. Yes, it's mine. Yes, it's mine. Every blessing, every blessing of his love divine. Every promise in the book is mine. Mag u een wonderlijke week hê. Dank je dat u vandaag ingeskakel het. Onthou, verootmoedig jouself voor die Here. Hou aan met bid. Soek God en nie die wereld nie. Vrees God en nie die mens nie. Glo God en nie die bedrieger nie. Dit is jou noodsaaklikhede in 'n tyd.